Vir my is die verhoudinge belangrik en dit is belangrik om mense se gesigte te sien. En dit is 'n baie belangrike deel van kommunikasie. Want waarop Cornel staat gemaak het, baie keer is jou stemintonasie of dit wat jy sê. En partykeer dan kom jy oor, jy bedoel nie iets soos wat dit oorkom nie. En dan kan dit verkeerd opgeneem word. Ek was nog nooit kwaad vir myself omdat ek iets nie kon sien nie. Ek was altyd, of ek daar was tye wat ek kwaad was vir ander mense omdat hulle nie kon verstaan nie. So ek het gehoor van die terapie in Duitsland in 2023 nadat ek en Russell verloof geraak het. Die nuus het versprei in die familie en dat daar nou 'n nuwe persoon is in die familie, maar sy het 'n sigprobleem. En soos wat enigiemand sal vra, of die eerste vraag wat almal vra is daar nie iets wat iemand kan doen nie? Hoekom dra jy nie brille nie? Hulle het nie nee gevat vir 'n antwoord nie. I had relatives living in Germany, and a friend of a friend that dealt in this space told us about the treatment. Ek het dit met 'n knippie sout geneem. Ek bedoel, my hele lewe het iemand basies vir my gesê die lig is blou en nou sê iemand anders vir my maar dis eintlik rooi. Ek was baie skepties geweest, maar uiteindelik was daar iets daar buite. Ek het toe meer navorsing gedoen oor hierdie behandeling en die positiewe punt was dat hierdie behandeling is 'n terapie, 'n elektriese stimulasie terapie. En omdat hulle nie aan jou sny nie, is daar nie enige risiko dat jy meer visie kan verloor oor die behandeling nie. When we first heard of the treatment, it wasn't a case of shouldn't we go, should we go? It was a case of we going. It was just a matter of how we're going to get there. Ek was gedemotiveerd toe ek sien wat die behandeling my gaan kos. Ek het vir haar gesê, Cornel, R350 000 is baie om in te samel. En mense sukkel deesdae ensovoorts. En sy het gesê, ek gaan probeer. Ek moet probeer, want watter bedrag kan jy aan sig koppel? R350 000, jy kan beter sien. En dit was 'n goeie antwoord.